Hi julle, Raymond en Christian hier van Legends Pro Angling. Soos julle sien, is ons baie besig. Ons het nou net 'n trade show klaar gemaak vir Legacy Series en dit het ongelooflik goed gegaan. Die nuwe produkte gaan winkels toe And it's amazing, Ray. en ons besluit sommer om alles op een slag te doen. Ons het besluit om 'n geleentheid te vat. Ons het 'n ongelooflike mooi winkel in die mall gekry, die Vaal Mall. Dit is in Vanderbijlpark geleë. Dit is baie sentraal, so as jy van Vanderbijl se of Parys se kant af inkom, Die robot van die dood. Ons almal ken die robot van die dood. So by die robot van die dood is die Vaal Mall Center. Ja, en is maklik toeganklik van Joburg se kant af, van Vereniging af. So jy weet, dit is 'n regtig nice sentrale plek. Dit maak dit makliker vir ons kliënte soos julle om uit te kom by die winkel. As jy opgaan, ons is op die boonste vloer. Dit was belangrik vir ons om baie parkering te hê sodat julle gemaklik kan parkeer. Daar is veiligheidswagte. Dit is ongelooflik veilig daarbo. En nog 'n voordeel is ons by die ingang. En dit is seker een van die belangrikste, want baie van die mense sê, ek hou nie van 'n mall nie, want nou moet ek deur 'n mall loop en ek moet ver loop om by die plek uit te kom. Mense, as julle opry tot op die dak, stap julle in die winkel in. So hy's reg oor Ster-Kinekor by die voordeur. Dit is glad nie 'n probleem nie en wat dit nog 'n voordeel maak vir die gesin is, pa kan nou rustig gaan inkopies doen. Ma kan afstap, doen wat sy wil doen in die mall waar pa in elk geval nie wil gaan klere koop en allerlei Nee. snaakse goed doen nie. En baie van ons kliënte kom van ver af. Jy weet, soos van Johannesburg af, dan is jy 'n halfuur in die winkel, jy koop by Legends en jy ondersteun ons en dan daarna moet julle besluit waar gaan eet ons of wat gaan ons doen in die Vaaldriehoek. Die mall het alles. Daar's eetplekke, daar's flieks, daar's klerewinkels. So letterlik soos Christian sê, bring jou vrou en die kinders, laat hulle ietsie gaan eet. Doen jou inkopies by Legends en dan doen julle iets lekker saam na die tyd. Daar's soveel om te doen. So dit is ook 'n baie baie unieke spasie. Ons huidige spasie is so 200 vierkante meter. Die ouens wat weet, wat al by ons kom koop het, dit is redelik vol gewees en ons wil uitbrei. Ons wil nuwe brands kry vir julle sodat die ouens wat spesie doen, en daar's 'n klomp nuwe brands, wil ons in die winkel sit. So hierdie winkel is 250 squares omtrent. Dit is groter, dit is mooier. En onthou, ek en Raymano het altyd gesê as ons 'n Legends winkel oopmaak, wil ons hê daar moet spasie wees, daar moet wit lig wees. En dit was lieflik by die Sasolburg Boulevard Mall waar ons eerste was, maar ons het toe nou Vanderbijlpark toe gekom en hierdie keer het ons dit reg gedoen. Ons het die mees ongelooflikste ligte ingesit. Julle sal sien, dit is stunning, dis spierwit, daar is spasie en dit is nogal iets wat vir ons belangrik is. Ja. Dan julle vra, wanneer maak ons oop? Ons maak Saterdag toe, die 22ste Augustus, waar ons huidiglik is by Checkers in die Gat, en dan maak ons ons winkel, die nuwe winkel oop. Die 28ste. Vrydag die 28ste is die groot shop opening en Saterdag gaan daar ook nog specials wees en daar gaan baie hengelaars wees en mense wat ons kom ondersteun. So daar gaan ongelooflike mense wees. Ja, Vrydag, as ek julle so kan, julle ken Legends, ons gaan eerste 50 ouens wat in die deur loop, kry 'n limited edition Legends kepsie verniet. For free. Okay, so wie gaan Vrydag daar wees? Daar die Gauteng A-span gaan daarso wees. Dit gaan ongelooflik wees. Dit's van ons top hengelaars in die land tans. Gideon Geyer is nommer 1 gerank, Martinus Elof is tweede gerank. Ons het Herman Dix daarso, hy was sportman van die jaar in Gauteng hengel. Rolf Langedyk, hy was 'n Promania wenner. So jy weet, daar's baie kennis, baie ervaring daarso en hulle is daar om ons te help die dag, jy weet, as jy wil weet watse produkte, watse stokke, watse katrolle, is daai die regte ouens om mee te praat, want hulle is die toppunt van hengel in oeverhengel in Suid-Afrika op die oomblik. So kom kuier saam daarso. Daar is 'n paar ander legendes die dag. Soos jy weet, Johan de Klerk is the place where legends meet. Johan de Klerk, JDK. JDK produkte doen ongelooflik goed tans en Johan gaan self daarso wees, kom praat met 'n wêreldkampioen in die karfaset, 'n multiple keer Protea hengelaar. Daai dag gaan hy daarso wees en ons het deals op al hierdie ouens, het vir ons pakkies gaan bymekaar maak en die regte goed vir julle bymekaar gesit. Dan het ons die Saterdag, net om julle 'n paar highlights te gee, daar is Just Fish, Reino Erlang en Gilly is daarso. Hulle is ook ongelooflike hengelaars. Julle sal hulle ken. Just Fish produkte doen great op die oomblik oral in Suid-Afrika. Dan het ons Big Catfish Popper se ouens is daarso, Ronaldo en Alwyn. Hulle gaan 'n klomp goed inbring. Ons het 'n paar spesie ouens. Tactic Tech Kaap gaan daar wees. Ons gaan hulle produkte aanhou baie meer bekostigbaar. So ons is dankbaar dat hulle ook En dit vertoon so mooi, is daai swart pakkies, hulle is regtig 'n goeie prys vir die terminal tackle deel van speeshengel en dan Essential Angling is meer die bait kant van jy weet, speeshengel. Hulle bring al die tiger nuts, die day packs wat jy kan gaan speeshengel en ons het hulle ontmoet nou onlangs by die Karp Donaldson Kaap Master. En nice ouens, John en Derek Nel, baie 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 bekwame spesie ouens is daarso. En daar's soveel ouens wat gaan daar wees. As ek julle Kom ons dink, SRA, SRA, Sean Rush gaan die Saterdag daar wees met sy span. Daar gaan 'n paar manne van Kingfisher af ook kom om ons Jonathan van Kingfisher, daar's ongelooflike mooi produkte. Julle sal sien die video wat Christian gedoen het. Hy was daarso by die trade show en ons het ongelooflike stokke wat inkom. Ons het al julle gunsteling produkte weer gestok, maar daar die nuwe brands Tacticarp, Essential Angling, ons het Easy Baits, daai maggot floats wat julle gesien het. Just Fish bring hulle nuwe produkte ook. So daar gaan ongelooflike nice deals wees op alles en julle moet ons Facebook bladsy dophou. Daar, dit is waar julle dit gaan sien en die deals kry. Vrydag die 28ste 8:30. 8:30 by die Vaal Mall. Vaal Mall op die tweede verdieping, so op met die sirkeltjie tot by bo by die ingang, reg oorkant Ster-Kinekor. So dis nie ver inloop nie. Julle is by die deur, julle is by ons en julle kan dit nie mis nie. 90.6 gaan daar wees. Hulle gaan musiek maak, hulle gaan uitsaai. Daar gaan gazebos buite wees. Dit gaan sports wees. Ons het 'n fishing simulator. So die ouens wat hulle vernuif wil kom toets of 'n stok voel, en dit is daarso, julle gaan lekker pret hê. En julle ken ons giveaways, giveaways, giveaways. 50 eerste ouens kry hoedjies verniet. Bring jou vriende, bring jou familie, laat hulle gaan shop in die mall. Sit verlof nou al in. Volgende Vrydag is die dag, jy wil dit nie misloop nie. En ons gaan al ons specials, daar gaan baie spesifieke specials ook wees. So daai goeders gaan ons op Facebook sit. So hou ons dop daarso en ons sien julle volgende Vrydag. Die 28ste. Cheers. May I have your attention, please? May I have your attention, please?